Hallo daar. Hierdie hoofstuk wat ons nou doen gaan oor statiese elektrisiteit. Hoofstuk 15. In my boek is dit bladsy 190, so julle sin sal daar rond wees. Static electricity on page 190. Everybody has experienced static electricity, like when you take off a jersey, you feel those sparks, or when you rub your feet and you touch a door, that spark that jumps, that's static electricity. Even lightning is an example of static electricity. Okay, in this chapter, there's not much substance, fortunately, so it's one of the easier chapters, but there are some points which you have to understand. Daar's 'n paar dinge wat julle in hierdie hoofstuk moet verstaan, maar daar is nie so baie, dis nie so 'n moeilike hoofstuk nie. Die eerste is elektriese lading. Dit kan natuurlik positief of negatief wees. Alle deeltjies bestaan uit proton en neutron. Nou, as 'n ding gelaai word, die proton is vas, maar die elektron daar buite hom kan verwyder word. In an atom, the electron can be removed or be added. You cannot really change the proton. The proton makes up the substance. The volume of this thing is kind of made up by protons, and the electrons are available to move. So dit is hoe lading ontstaan. As 'n ding te veel elektrone het, dan is hy negatief gelaai, want elektrone is negatief gelaai. As hy te min elektrone het, dan is dit nou hierdie positiewe lading wat agterbly, groot plus met so 'n paar elektrone. So a charge of an object is determined by the number of electrons on it compared to the number of protons. If it has more electrons than protons, it's negative. If it has more protons than electrons, it's positive. The factor that makes up this charge is the electron. Let's draw it as an object. Let's say that's the little electron, and it's got a charge which we write as 1,6 times 10 to the minus 19 coulomb. Coulomb is our unit for electric charge. Coulomb is die eenheid van elektriese lading. En jy kan sien 'n elektrontjie het 'n vrek klein lading, 10 to the 1,6 maal 10 to the min 19. Dit kan ook net veelvoude daarvan wees. Jy kan net 2 elektrone kry. You can't get 1.5 electrons. So all charges must be multiples of this. Alle ladings moet veelvoude wees van daardie hoeveelheid. Dit word gekwantifiseer of gekwantiseer. Daaronder op die bladsy is dit van 1 coulomb. Nou by coulomb, dis 'n verskriklike groot hoeveelheid. 'n weerlig is omtrent 'n coulomb, 'n paar coulomb. Dit is 'n geweldige klomp elektrone wat dit behels. So hier moet julle gewoond raak om die verkleinwoorde van die goed te gebruik. Millicoulomb, microcoulomb, nanocoulomb, picocoulomb, micro, nano, pico, micro, nano, and pico. Milli is 10 to the mag min 3. Micro is 10 to the mag min 6. 10 to the mag min 9. 10 to the mag min 12. Ons hou daarom nog by die ja. Goed. Dit sou veilig wees as jy hierdie dinkskrim kan doen. Dit is 'n lekker oefening om te doen dinkskrim 15.1, dat jy bietjie kan sien of jy hierdie begrippe verstaan het. Dit is niks moeilik nie. Bladsy 192, die volgende byboek, aktiwiteit 15.1. There's a long activity which you're not going to do. You can read through the conclusions here at the bottom. Elektrische kragte is swakker as hy nader beweeg, sterker as hy nader beweeg, swakker as hy verder beweeg en so aan. Dan, die volgende ding, positiewe ladings, dit het julle al gedoen in
seker graad 2 omtrent, graad 3 of 4. Maar sê nou jy sou 'n lading so hang in 'n touwtjie. Hierdie en albei is negatief. Ons sê daai is negatief en daai is ook negatief. Dan gaan hulle mekaar afstoot. Dan gaan hulle so wees. As die een positief is en die een is negatief, as daai een plus is en daai een is negatief, gaan hulle mekaar aantrek. Something else to remember. Opposite charges attract. Then the next law is the law of conservation of charge. You cannot create charge and you cannot destroy charge. It's an electron. You have to destroy it somehow magically to get rid of it. So lading kan nie geskep of vernietig word nie. Charge cannot be created or destroyed. Dit kan slegs van een voorwerp na ander oorgedra word. En die som van die spul bly konstant. Nou onthou as jy 'n ding laai, sê maar die ding word by hierdie pen. As ek hom nou negatief wil laai, as ek hom negatief wil maak, moet ek the only way to charge a thing negatively is by adding electrons to it. Dan word hy negatief. As ek hom positief wil laai, moet ek elektrone verwyder. That's the only option I have available to charge something, is to add or remove electrons from it. Dan word hy positief. Want ek het die oormaat negatiewe elektrode verwyder, en dan bly daar positiewe lading oor. So, dit gaan vreeslik vinnig deur die boek. Ons is nou al hierso by implikasies van die wet van die behoud van lading. On the next page, by me it's page 194. The implication of this is, if two charges touch, sien nou hierdie een het 'n lading van 1 mikrocoulomb en hierdie een het 'n lading van 0 mikrocoulomb. As hulle mekaar raak, dan verdeel daar die ladings tussen die twee en elkeen kry 'n helfte van daardie. Dit verdeel tussen die twee. As hierdie een nou plus was en daai een is negatief, dan tel die ladings, as daar nou sê maar is minus 1 mikrocoulomb hier. As daar plus 1 mikrocoulomb was, dan was die totale lading 0. If you had a negative here and a positive there, they would just neutralize each other and they would have no charge. But if, let's say, these two, this one is negatively charged and that one is neutral, if these two touch, half of these electrons are carried over to that one, and it shares between them. So this one will have a charge of minus 0.5 microcoulomb, and that one also minus 0.5 microcoulomb. Daar's 'n manier om dit te skryf daaronder. Daar's 'n berekening. Kry die totale lading en verdeel dit deur 2. Daar word evenveel, belangrik, evenveel ladings op al twee. Die een gaan nie meer lading kry as die ander een nie. The charge is divided equally between them, so it's halved. Whatever you have there, add the 2 and the remainder divided by 2. So as hierdie een 3 was en hierdie een was 2, dan moet dit, of sê maar dit is plus 5 en minus 5, dan word dit 0. Maar sê nou dis plus 2 en, mooi ding, plus 2 en min 1, dan kry jy eers die totale lading. Sê maar die lading op die een bal is plus 2 mikrocoulomb, en hierdie een is dit min 4 mikrocoulomb. Dan kry jy eers die totale lading. Q total equals that, plus 2 min 4. So dit is minus 2. En dan die lading op elkeen is dan Q1 is gelyk aan minus 2 op 2. Hy verdeel tussen die 2. Daar word so som gedoen. Nou is jy in staat, dit gaan blitsig, nee, maar dit is eenvoudig. It's only principles that are described here, beginsels, en dit is al voor die hand liggend.
it's logical what happens here. So probeer Dingscrims 15.3. Kyk of julle kan so hier en daar so 'n sampeltjie doen. Kyk of julle goed verstaan. If you don't, then remember please to ask, or as always. Dan is daar omtrent nog net verder, daar's 'n ander belangrike wet. Ek net 'n bietjie sien of ons net daar bykom nie. Die lading op 'n deeltjie. Ek het dit nie net nou genoem nie, maar daar is 'n formule daarvoor, word lekker hierso. Die lading op 'n voorwerp is die aantal elektrone en maal die Q maal die lading op 'n elektron. So the total charge on an object in Coulomb equals the number of electrons, times the charge per electron. Charge of an electron. And we know that is minus 1,6 times 10 to the minus 19. So Coulomb. So as jy wil weet wat die totale Coulomb, bepaal jy net die aantal elektrone met die lading per elektron. So hulle kan vir julle sulke berekeninge vra. Hulle sal nou vir jou miskien vra, wat is dit? Hierdie een het begin plus 3 mikrocoulomb, daai een min 1 mikrocoulomb. Kry die uiteindelike lading op elkeen en bereken dan hoeveel elektrone het hy op hom. Dan begin jy die kant, hulle gee vir jou die lading, dan moet jy daar die N gaan bereken, hoeveel elektrone het daar beweeg. Sure, ek sien ek nog 'n paar, my tyd raak bietjie min. Dan is daar 'n stukkie oor geleiers en isolators. Dus a conductor is something through which charge can flow, is maklik. An isolator won't allow charge to flow. If you have a charged conductor, interestingly, the charge isn't distributed evenly over it unless it is round. As jy 'n ronde voorwerp het, word die lading so mooi versprei oor hom, egalig. Maar as hy so 'n bietjie 'n pens het daarso, dan versamel die ladingkies daar by daai plekke waar hy skerper is. En dis die voordeel van 'n weerlig afleier. Daai skerp punte, die ladings gaan soontoe. A lightning conductor, the electrons move to those sharp points there and move out into the atmosphere, which distributes them, removes it. Ons gaan die van 'n graaf lekker doen as jy terugkom. Ek kan nie wag nie, 'n bietjie lekker paar sparks maak daarmee. Dan is daar 'n dingetjie, hoe maak jy lading deur wrywing? Through friction. When you do friction, you either rub off the electrons and they land on this thing, or you rub off the electrons of this thing and it lands on that thing. That's the only thing that can happen. Jy vryf of die elektrone af van daai ding af hiernatoe, of jy vryf die elektrone af van daai ding af hiernatoe. In die opsomming, hierdie notaatjies van julle word nogal oulik. Daar's 'n voorbeeld, glasstaaf en wol. By glas word die wol negatief en die glasstaaf word positief. By as jy PVC en wol vat, dan is dit net mooi andersom, dan word die ander een positief en die ander een negatief. Dit is die spulletjie. Ek sien, ek het nog so klein stukkie. Hoekom trek 'n elektriese ding 'n neutrale ding aan? Sê maar hierdie ding is negatief en die ding is neutraal. Hoekom hierdie papierstukkie? As jy hom nader bring, dan stoot hy die elektrone weg soontoe, negatief, en hierdie kant bly positief. So daar ontstaan 'n krag tussen die twee. Dit is hoe die voorwerpe mekaar aantrek. So ek het 20 sekondes oor. Ja, nee, dit is eintlik alles. Ons polêre en nie polêre molekules in weerlig kan julle self deurlees.